Baie dankie dat julle ons Facebook-bad so mooi ondersteun en ook ons video's met julle makkers share. Soos beloof, kuier ons vandag vir die tweede keer by Blikkies. Kom geniet dit saam met ons. Ja, nou, Heidelberg is lekker op en afdraand. Ek het altyd my skateboard probeer. Nee. Die feit dat ek jonger was, nee. Ek het dit nie agtergekom nie. Niemand het dit eintlik uitgewys. Weet, dit is nie asof die ander ouens my soos 'n kleintjie behandel het of iets. Ek en Dawie het so 'n bietjie vasgesit, maar ons het deur ons probleme gewerk. Ons goeie pels geraak. Almal was dierbaar. Daar was nie een mens wat 'n mens oor kan kla nie. Jan Engelen was fantasties. Hy het ons regtig mooi behandel. En Ion de Vos, hy was die een wat moes skree en kwaad raak vir ons. Hy was die assistent regisseur. Maar almal was fantasties. Ja, dit is moeilik om te sê, maar iemand wat hom baie omverm het oor ons is Gordon Hiles, die kameraman. Nee, hy was amper 'n pa figuur. Altyd vir ons opgepas. As hy sien jy doen iets wat gevaarlik is, het hy kom keer. Weet ek het 'n paar naweke wat my ouers nie by die huis was nie, het ek by Gordon oor gaan slaap. Dit was baie lekker. En almal was great. Daar was nie enige iemand wat ek kan sê was mislukt. Die waar ons eie sirkus gehad het, was regtig pret. Ons het dit nie in 'n regte huis geskiet nie, dit was in die ateljee. En die dak is baie hoog, seker 3 verdiepings hoog. En daar het hulle nou die tou aan met die chandelier wat ek nou kamersdag aan swing. Maar jy kan nou dink met so lang tou, jy kan deur die mure swing. Wat ek toe gedoen het. Ek het in die lunchbreek op die hoogste leer gaan klim met 'n kan en hierdie ding toe swaai ek dink nie aan die muur die ander kant. Stomp ek die hele muur uit. Ek kon dit nogal onthou, daar was die ouens is kwaad vir my. Baie kwaad. Ja, definitief. Nee, want dit is net 'n joke. Dit is gespeel heel. Ek het malaria gekry. In, ek dink, standaard 6 na veldskool. En toe moet ons aanhou skiet. Die boks episode. As ek nou nog terugkyk na die foto's, ek kan sommer sien hoe siek is ek. Koorsig en dit was nie lekker nie. Jy weet, man, jy kan nie konsentreer nie. En jy is pille in en koors. Ja, dit is seker die enigste slegte ding wat ek kan onthou. Ja, ek kon nie wag nie. Ek het die tyd verby gewens, dat dit nou net moet opkom. En om dit self te sien ook, ons het nie dit gesien tot dit uitgegaan het op TV nie. So jy het nie geweet hoe lyk enige iets. Daar was nogal gemengde reaksie by die skool gewees. Ek dink baie ouens was jaloers gewees en het gedink ek is belangrik. Ek glo nie so nie, maar daar was 'n paar fights, daar was 'n paar ouens wat jaloers was en lelik gewees het. Maar die meisies het van my gehou, so ek kan nie kla nie. Ek het na skool drama gaan studeer op Tikkies. En toe nog 'n paar, ek het 'n skoolplaas stories, 'n skoolreeks, was ek 'n supporting lead. Ek het Dada in die Flower rolprent gedoen vir Jan Skols. En 'n paar kleine rolletjies. Heel wat verhoogwerk op universiteit, deel van die universiteitsgraad. En toe het ek agter die skerms ontdek. Dit is baie veiliger agter die kamera. En daar's meer werk. Want jy, as jy akteur is, jy kan net soveel doen, dan begin hulle jou onthou. En veral daai, jy weet, ek was Blikkies. Dit so half vas bly sit. En ja, ek is vandag nog steeds in die bedryf kameraman. Ek hoop julle het saam met my die keier by Blikkies geniet. Volgende keer keier ons vir die tweede keer by Rooie.